Goeiemôre. Ek hoop dat het met julle goed gaan vanoggend. Dit is Vrydag. En ek hoop dat julle uitsien na 'n heerlike naweek. Ek sien dat ons weer rugby het wat hierdie week begin, of hierdie naweek wat begin. So ek hoop julle is reg daarvoor. Ek het die voorreg om bietjie werk wat ek lank uitgestel het te doen, saam met 'n goeie vriend van my, wat my bietjie gaan help, bietjie van die goed klaarmaak hier so by die huis. So ek is opgewonde om ook van daai goed reg te kry. Maar welkom ook, Bennett van Rensburg. Ek dink Annette sit seker langs jou, ek hoop so, hallo vir julle. Kathy, welkom. Koos, lekker om vir jou te sien. Veronica, lekker om vir julle te sien. Maria, welkom. En Henry van der Merwe, heerlik om vir julle te sien. Alexa, welkom, ek hoop dat die nuwe werk lekker is. Ek dink dis jou eerste week daarso. Ek hoop regtig dat dit vir jou 'n lekker week is en vol nuwe uitdagings. Vriende, ons is besig met die Heilige Gees en baie keer pyn my kop net so om te dink oor die wonderlike goed wat die Here vir ons gee om hier en nou 'n goeie lewe te hê. En die feit dat ons die Heilige Gees nou het, wat by ons is, wat saam met ons hier is, en ons nie net alleen los nie, maar vir ons die krag gee, die gawes gee, om hier en nou ook hierdie 'n beter plek te maak, want ons is nog nie in die hemel nie, so dinge gaan partykeer rof, en daarom het ons geestelike boeties en sissies, wat ons opbou, motiveer, help, ondersteun, en die lys gaan aan. Nou, dis om iets van die, mag ek het kompleks noem, iets van die kompleksiteit van die drie eenheid te verstaan is dat wanneer die Heilige Gees functioneer, is het in dieselfde tyd Jesus en God, die Here en God. Dit is die drie eenheid wat saam functioneer en is iets van die kompleksiteit om vir jou te verduidelik. En in 1 Korintiërs 12 probeer Paulus iets daarvan vir ons verduidelik. En ons sien in vers 4 en 6, staan ons so, daar is die hele verskynheid geestelike gawes, en toch kom hulle van dieselfde gees. En daar is die hele verskynheid bedienings, maar ons dien dieselfde Here. Daar is talle aktiwiteite in die gemeente, maar is dieselfde God, wat al hierdie dinge kragtig in ons allemaal aktiveer. Julle hoor van die samenvatting van die werking van die gees, en die manier hoe God alles by mekaar bring. Daarom kan ons nie onderskeid tref. Julle onthou, ons het gister gepraat van mense wat probeer onderskeid maak van belangrik, minder belangrik, mense wat die onderskeid maak dat jy half hierdie geestelike ervare persoon moet wees om dan te maak dat die gees direk te kan werk. Maar ons kan nie onderskeid tref daardeur. Dis God, dis die drie eenheid wat op sy manier, op sy tyd, op die regte manier deur ons werk. Dit is vir my en jou verantwoordelik om God afhanklik te lewe, so dat God deur ons kan werk op die regte tyd. En daarmee kyk ons na vandag oor hierdie verskynheid gawes, hierdie gawes wat ons hiervan lees. Ons sien, dit word so opgedeel, ons sien, en dis genade gawes wat hierdie gees vir ons gegee word, is die bedienings wat hierdie selfde Here vir ons gegee word, en dan is die werking van hierdie selfde God, wat dit is die drie kategorieë wat Paulus hier so vir ons so maak. En ons moet vir mekaar sê, ons het gister ook vir mekaar gesê, wanneer ons kyk na die gawe van profesie, is dit nie die gawe om 'n toekomsvoorspeller te wees nie. Dis ook nie die gawe van prediking nie, maar het gaan oor die regte woord, by die regte tyd. Dit is 'n bonatuurlike ding wat plaas vind. Wanneer ons praat van wysheid ook, gaan dit nie oor iemand se lewenservaring wat hy met ons deel nie, maar dit kom uit eie insig uit, dit kom uit eie vermoëns uit. Wanneer ons praat van 'n gawe van wysheid, gaan dit oor iets bonatuurlik, iets wat jy kan sê, hierdie kom nie nou van my af nie. Dit is wanneer ons praat oor gawes en die funksionering van hierdie gawes. Nou, wanneer ons praat van ontdek jou gawes, en miskien het jy al iewers in jou lewe so 'n kursus raak geloop of gehoor daarvan, maar ek wil jou uitdaag om hierdie gawes te vat, want ek glo dat hierdie gawes vir my en jou is. En jy gaan goed voel wat vir jou energie gee, ons gaan goed weet wat vir jou energieer,
wanneer jy daai goed vat en oefen, oefen dit, en baie keer maak ons foute, baie keer wil ons nie nou luister nie, baie keer is ons nie nou gehoorsaam op die gevoel wat ons nou in ons gemoed kry nie. Maar moenie ophou om dit te oefen nie. Hou aan dit oefen, maak foute, vra vir die Gees, vra vir die Here, vra vir God om met jou te werk, sodat ons hierdie goed kan begin oefen, dat ons woord van wysheid kan oefen, dat ons profesie kan veroefen, dat ons die spreek van tale kan oefen, die bid van genesing, dat ons dit kan begin oefen, sodat ons mense kan bemoedig. Het is belangrijk om vanochtend mekaar te sê, dat hierdie nooit die bedoeling is, om een vertoning te wees, en ons gaan nou een bykie daarna kyk, en, maar hierdie gaan oor die opbou van die koninkryk van God, en daai is belangrik, en ek denk ek sê dit die hele tyd, dit voelt wel so holrigerij, maar dit is belangrik om vanochtend mekaar te sê, die gawes van God is nie om een vertoning, om die Here uit te wees nie, maar het gaan oor die eer van God, het gaan oor sy koninkryk, dit gaan oor mense wat tot geloof kom vir hom, dit gaan oor mense wat in vir die Here lief raak, dit gaan oor mense wat nie uitkomst gehad het, wat uitkomst kry, dit het niks met ons te doen nie, ons is net die katalysators, ons is net hier so dat die Here deur ons kan werk, maar ek en jy het nodig om God afhanklik te lewe. So kom ons kyk bykie na 1 Korintiërs 12 vers 8 tot 10, wat is die gawes wat Paulus dan daar vir ons ook uitbeeld. Julle onthou, ons het gister vir mekaar gesê, Romeine het een klomp gawes wat vir ons daar gegeet, en theoloog probeer onderskeid tref, en hulle besef, maar Romeine is eintlik die meer algemene, die meer aanvaarbare gawes, en hierdie waar ons na vandag kyk is, minder aanvaarbaar, terwyl die woord eintlik vir ons sê, daar is nie onderskeid nie. Hierdie is wat ons het, ons kan het gebruik tot eer van sy koninkryk. So kom ons wil lees bietjie wat sy 1 Korintiërs 12 vers 8 tot 10 vond. Aan die een gee die Gees die bekwaamheid om goddelike wysheid te verkondig. Aan 'n ander gee die gawe van spesiale kennis. Aan iemand anders gee hierdie selfde Gees 'n hele besondere geloof, 'n heel besondere geloof. Aan nog een gee hy gawes van genesing. Aan een volgende een die vermoë om wonders te verrig, aan een ander die gawe van profesie, aan nog een die vermoë om te onderskei tussen geeste, aan iemand anders die gawe van praat en tale, aan nog een die bekwaamheid om die tale te kan uitlê. So, dit is my so lekker om net hierdie te lees, dit maak my so opgewonde, want ek kan hierdie werking van die gees sien hoe dit hier op aarde nou een realiteit is, en ek is opgewonde om saam met julle vanochtend hier deur te werk. Wanneer as jy nou kyk, kan ons hier die gawes een bietjie opdeel, nee. Ons kan vir mekaar sê, daar is iets wat ons kry by die Heilige Gees, van om te weet, iets om te weet, dan kan ons gawes wat iets het om te doen, jy kry iets om te weet, iets om te doen, en dan iets om te sê, woord van opbou, of iets van dit, en kom ons kyk of ons daai kategorie kan gebruik, om dan hierdie gawes net 'n bietjie te lys. So wanneer ons kyk na genadegawes, wat ons in staat stel, om iets te weet, dan sê die tekst vir ons, dit is woord van wysheid, woord van kennis, en die onderskeiding van geeste. Dit is die kategorie, wat ons daar, dit is iets wat ons weet. Hierdie sê ons mekaar, is openbaringsgawe. Dit is inligting wat bonatuurlik is, dit is goddelike wyse van goed wat vir ons geopenbaar word, en dit is iets wat menslik nie gesproke kan wees, dit is inligting wat bonatuurlik is, wat nie uit onsself, uit ons eie vermoë uit kan kom nie. En wanneer ons hierdie gebruik, dan bemoedig ons iemand, nee, wanneer ons hierdie gebruik, dan is dit tot opbou, dit is, maak het ons meer doeltreffend bid, dit is iemand wat bevry word van sonde, daai type goed, so dit gaan oor om iets te weet, dan sê ons as genadegawes, wat ons in staat stel, om iets te doen. Nou hierdie kan ons mekaar sê, dit is geloof, dit is wonders, en dit is genesing, gezondmaking. Nou hierdie gawes funksioneer, as God iets wil doen, of ingryp. Dit is wanneer
daar nou iets moet gebeuren in een specifieke situatie in iemands levens. En hierdie werking is ook bonatuurlijk van aard. En dit kan nie rationeel verduidelik word nie. Dit gebeur, dit is iets wat nie uit ons eie vermoëns gebore word nie. En die doel is nie om iemand te beïndruk nie. Dit is nie om 'n vertoning te maak nie. Maar het pas in God se reddingsplan in. Ek hoop julle hoor dit vanoggend, dat hierdie is nie om iemand te beïndruk nie, gaan oor 'n vertoning nie, maar het gaan absoluut oor God, wie hy is, en wat hy doen. Dan een ander kategorie, wat ons mekaar kan sê vanoggend is, en genadegawes wat ons in staat stel om iets te doen, ag iets te sê. En daar lees ons, wat ons mekaar kan sê, ons sien profesie, dis die spreek van tale, dis die uitleg van tale. Nou, hierdie gawes funksioneer deur woorde en reflekteer wat gedagtes en beelde in God se hart is. En die Heilige Gees is die oorsprong en het plaas bepaalde indrukte of gedagtes of klanke in ons hart. En hierdie uitspraak is nie uitgedink nie, maar dit word ontvang. En hierdie is ook 'n bonatuurlike ding wat gebeur. Dit word nie gebore uit 'n menslike vermoë nie. Nou, miskien luister jy hierna en jy dink, hierdie klink wonderlik en ek wens een van hierdie goed kan met my gebeur of ek wens ek kan van hierdie goed hê. Ek wil vir jou uitdaag om vir die Here te sê, Here, ek hoor hierdie en dit is my so great en ek wil so deel hê van, ek wil die gawe van gesondmaking, ek wil u nie deur my kom werk nie, ek wil die gawe van woord van kennis hê, ek wil op die regte tyd vir iemand kan iets sê. Ek wil u uitnooi op nuut vanoggend om God afhanklik te lewe met 'n oop gemoed, sodat God jou kan gebruik op die regte tyd, spesifieke situasie, waar ook al jy is. Ek kyk nou die kommentaarlysie dan, sê ek wat ek altyd sê, Alexa, ek weet nie wat se kring jy beweeg nie, Henry, weet nie wat se kring jy beweeg nie, Maria, Koos, Veronica, Kathy, Bennett, ek weet nie wat se kring jy beweeg nie, maar ek weet, dat God daar waar jy jy geplaas het, jy wil gebruik, die ouens wat later inskakel, ek weet nie wat se kring jy beweeg nie, ouens wat hier inskakel, wat nie op die kommentaarlysie is nie, ek weet nie wat se kring julle beweeg nie, maar ek weet dat God julle daar wil gebruik en dat hy die geestelike gawes vir ons gegee het om dit te kan doen. Wil jy vanoggend nie net weer opnuut vir die Here sê, Here, kom werk deur my, kom doen wat net u kan kom doen. Ja, ons gaan volgende week gaan ons bietjie meer intens kyk na elke liewe gawe. Ons gaan kyk spesifiek na die gawe van die woord van wysheid en ons gaan dit 'n bietjie ontleed en bietjie trek. En ons gaan bietjie kyk na hoe dit lyk. Wat is die soorte wysheid? Is daar intellektuele wysheid, bonatuurlike wysheid, natuurlike menslike wysheid? Ons gaan bietjie onderskeid tref rondom dit. So ek is opgewonde om bietjie daai gawes te vat en bietjie verder te ontleed. Maar ek is opgewonde om dit te doen. Mag jy 'n great week hê. Mag jy beleef dat God drie-enig met jou is, by jou is, en dat die gawes van die Gees met jou is, en hier en nou kan funksioneer. Piet, ek sien jy skryf goeiemôre almal, mag die Here vir ons help om nuwe gawes te gebruik. Awesome Piet, mag dit so wees. Vriende, mag dit met jou goed gaan hierdie naweek, en hier is 'n lekker naweek wat wag, as jy rugby gaan kyk, geniet die rugby, laat die vuur hoog brand. En as jy by ons is in die dorp, ons sien vir jou Sondag. Ons begin met 'n great nuwe reeks van Skep Awesome. En dit is juist in hierdie tyd dat ons hulle wil uitdaag om net awesome te skep, ook in 'n besige tyd. Maar kom beleef die rus van die Here ook, en hulle het 'n manier om woord van kennis net oor te dra. En ek weet nie hoe sy dit doen nie, maar ek weet dat sy en so gehoorsaam is aan dit wat op haar hart druk, en sy kom deel met ons Sondag weer 'n nuwe insig oor hoe om asem te skep in hierdie besige tyd. So as jy in die dorp is, kom luister, kom loer in, en daar's altyd kinderkerk wat prakties is en wat in verhouding gebaseerd is, en dan ook het ons wat ek nou gesê het, heeltemal uit my kop uit.
Nee, dit om uit my kop uit, weet nie wat dit is nie. Maar, ons aanlyn, dit is ek ons weet, as jy nie in die dorp is nie, skakel gerus aanlyn, ek gaan die link op Facebook sit. Vrede vir julle, en dan sien ons vir julle oor die naweek, anders sien ons vir julle maandag. Lekker dag!